morgen. Nu jong wie is op. Ons is weer superbroer, wat ons nog die afgelopen 3 weken, wel is die 3de week nu. Hardloop, vandaag is ons bij Sota de Sosalita Spur in Heidelberg. Wat deel is van die Borger, die andere Borger is Heidelberg Club. En Picanas, waar ons laatste week was. So, ons praat vandaag over die laatste game van die Springbok in die Franse. En ons praat over die span. En ons gaan bykie ook weer ordentlik kyk naar die span. Maar voor ek by dit kom, sê, kom ons gaan eens oor die wenners van laatste week op die Super. Die eerste ou, wat die yellow cap, dis die beste vorder gehad het, was Skinier. Baie geluk, hy het een prijs gekry. En dan die naaste aan die boxscore was Lions. Mrs. Lions. Well done. Baie awesome. En dan die wooden spoon, die keer gaan het aan Wes. Dis Wesley Cooper, soos ek verstaan. En hy het teen die bokke gegaan. En teen die Obliks in Samoa. Wat ek, ons kan het verstaan. Hy is een stomme ondersteuner, so Wes. Better luck next time, man, zie. Anyway, begin by die span dan. Okay, as ek, hulle sê al 4 veranderings. So gesien is dan aangekondig. Begin so met klaar, loskop het hulle weer vir Beast Matariba. Goeie game gehad, al 2 games, ons kan nie te veel klaar nie. Malcolm Marks, proof is in the pudding, excellent game. Sommige speler van die game van die eerste keer, so hy doen ons. My vastkop en hier is ek baie happy, dis nie omdat Lion ons ondersteuner is nie, maar so aan draaie. Ek dink hierdie spelpatroon, die hele ding pas om great, so dit is my goeie keuse. Op slot het hulle weer Itzebet, en ek moet sê Itzebet het my baie stil gemaakt, as wat ek gesê het van die eerste game af. Speel baie goeie rugby, hy impress my, en Franke Mos het met goeie skalkepaar op slotte, so ek is baie gelukkig daarover. Flanke het hulle weer vir Coalisie, natuurlijk, ons het gesien hoe hy laatst week gespeeld, en eerste week het hy net so goed gespeeld, so hy het my stil gemaakt, en ek is baie blij daarover. Dan het ons vir Jean-Luc Depree, wat inkom vir Opa Mahodji, en persoonlijk, ek is al blij, Opa Mahodji is nie nou daar nie, want Jean-Luc het sy kans gegryp, en hy speel goeie rugby. Laat my baie aan een oude White vermelding back in die tyd toe hy op sy beste was. Warren Whiteley het ook op 8e van ons kaptein. Dit is awesome, ons weet allemaal, ons is happy daar hoor. En dan op bysie, ook in die Lost Forwards nou, is Jaco Knoelbeek. En hoe happy is ons die daar hoor? Het is hoog tel dat hy een keer kans krijg. Dan gaan ons af. Ons alweer Ras Kronier het een besering gehad. Hulle skuit Hougaard op. Dankie vader, dat sit die vir Rudy Page op. Want anders, ek gaan in ons part toe na my. Dan is ek my kaartjes weggegeet. Draai om iets. Ek net blij Hougaard is gekies. Dankie, Sanity Road. Dan sit nou vir Elton Jantjies op loskakel. Steady Games, bewys homself, hy begin homself vestig in die loskakel posiesie, want hy kan nie games speel wat hy wil. Sille het sy aan sy buitenkant met Jan Serfontein. Paar jaar terug, in 120 World, was hy die beste speler geruit op 20 vlak in die wereld. Het is verdwijn toe hy die bille rugby begin speel het, 10 man rugby, crash balls, wat ons daarvan gepraat het, hy kan nou speel soos hy wil. En ons allemaal kon het sien laatst week in sy game. Briljant. Saam met Tom het hulle weer Jesse Kielter gebring. Eerste game met een briljant, het is met een goeie game gehad. So, dit kan net werk, so hulle begin hulle self bewys, so bewys my verkeerd, ek liked it. Dit is awesome. Vleels, Raymond Roel, baie min speelkans gehad. Maar hy is een eister op verdediging, goed op die hoge bal. Kom ons gee hom net kans. Want soos ek hoor, hulle sê, hy soek nie hierdie ouwe rechter vir ons al die jare ken, hierdie groot drijf, fysische rechter vir wat boer om elkaar roep, hy soek ou wat steady op hoop anders kan tackle en bykie kan hardloop met die bal, so dit is great. So Saar aan die ander kant, ook nog die kansen gehad nie, maar die bykie wat hy het doen hy, maar hy is weer goed op die hoop bal, goed op die verdediging. Anders kan sê, heel achter, ons kan ons sien, hy het die eerste game briljant gespeeld, tweede game is bykie meer tyd, maar hy doen sy job, goeie skopvoet, goeie ding op sy voete, goed op die verdediging, ons kan nie klaar nie, die bench, dat die posiesie selle, al wat gebeur is net, Rudy Page kom in daar, en hy sal sy kans kry, maar die rest van die bench is awesome, hulle weet ons maak een goeie inpak en is great. Dan wil ek net wees, die Borger onthou, is soos die Spur waar ons nou vandag is, Heidelberg Club en Picanas en Nigel. So, van Louis Jonkaf, lekker dag. Louis, nou voor jy gaan, sê ons bykie, wat denk jy van die Franse? Die Franse is een goeie, sterk span, maar weet jy wat, het is lekker die kies, ons is baie beter op die stadion. Lekker dag.